Baie welkom by Bly Boer, 'n potsending van Landbou Weekblad. Goeiedag en welkom by vandag se episode van Bly Boer. Vandag het ek die voorreg om met D.F. Vyver te praat. Hy is 'n herlewingslandbouboer van Vryburg en D.F. is iemand wat bewys het dat verandering is nie iets om te vrees nie en iets om te omhels. Dankie D.F., dankie dat jy tyd gemaak het vir my. Dankie Risa, lekker om hier te wees. D.F., ek het in een van jou rubrieke gelees dat jy 'n aanhaling gegee dat die ongeletterde mens van die 21ste eeu is iemand wat nie kan leer, wie wil leer of iets wil afleer nie. Vertel bietjie vir my, hoe het dit gestalte gekry in jou boerdery? Daar's 'n geweldige klomp veranderings vandag binne daai konteks en ek dink altyd die gevaar 'n ou wat nie buite die boerdery enige ervaring opgedoen het nie, maar direk na skool of direk na sy swattingsplaas toe gekom het en jy leer by jou pa en jou pa het by jou oupa geleer en dis alles goed en wel en ek is 'n groot voorstander van daai klas van legacy wat 'n ou bou binne landbou. En daai institusionele kennis wat 'n ou oordra, maar as 'n ou dit so doen, dan het jy 'n geslote sirkel van informasie en van idees en dit raak eintlik baie gevaarlik. Binne die beesboerdery waarop ek fokus, jy weet, as 'n ou 50 jaar teruggaan en as jy vir iemand vra wat 'n mielieprodusent is, maar produseer jy soos jou pa mielies, gaan hy vir jou lag. En as jy vir hom vra om te produseer jy soos jou oupa mielies, gaan hy dink dis 'n absurde vraag, want die antwoord is obvious, maar daar's baie mense wat vandag nog soos hulle pa's en selfs hulle oupa's beeste produseer. So ek dink die hele beesbedryf moet ook in 'n rigting van presisieboerdery en 'n heeltemal 'n ander inslag beweeg as wat ons gedoen het 50 jaar terug. Want daai model is gebou op sekere gegevens wat nie meer vandag waar is nie. En dit is goedkoop arbeid, goedkoop voer en goedkoop brandstof. Nie een van daai drie insette is vandag meer goedkoop nie. En daarom kan jy nie verwag om suksesvol te wees met dieselfde inslag. So daar's altyd goed wat 'n ou moet afleer. Ek dink baie wat 'n mens geleer word by konvensionele universiteite. Soos jy aan die begin daag jou pa baie uit en dan besef jy weet 10 jaar later, shucks, hy was eintlik reg. So daar's verseker goed wat jy daar geleer word wat jy moet afleer. En wat 'n ou moet herleer. Ek dink daar het 'n breek gekom tussen die natuur en die boer na die Tweede Wêreldoorlog, toe ons baie meer inset gefokus geraak het. Ek dink wat 'n ou moet herleer is om die natuur te lees, soos wat ons oupa Grootjies het gedoen het voor die Tweede Wêreldoorlog, want hy kon nie sy probleme bloot aanspreek deur vrugbaarheid of een of ander onkruiddoder of 'n swamdoder by die koöperasie in 'n sakkie te gaan koop. Hy moes dit oplos op 'n ander manier. Hy moes sy veld lees, sy diere lees op 'n ander manier. So ek dink dis regtig iets wat 'n ou kan herleer en wat 'n ou kan leer. Ek dink die wêreld soos wat dit vandag is so kompleks dat jy moet 'n konstante student wees. Die idee dat ek het 'n kwalifikasie en daarom is ek geleerd is 'n baie argaïese manier van na die lewe kyk. Ek dink hoe die wêreld vandag daar uitsien, you need to be a constant student of everything around you. Ja. D.F., jou beesras se naam is Adapter en ek weet jy glo nogal in adapt or die. Het dit toevallig gebeur? Vertel vir my 'n bietjie die storie agter daai naam. Ja, ek het die 4 beesrasse gekombineer in een. Die Nguni vir sy gehardheid, die Boran vir sy vetneerleggingsvermoë en bosluisweerstandbiedendheid en dan die Mashona vir sy poenageen en een kleur en sy baie hoë vrugbaarheid ook, die Nguni, en dan die Beefmaster vir sy karkas eienskappe en melk. En daai 4 saam in een komposietras ingeteel, spesifiek doelgemaak vir hoë druk beweiding. Die oomblik wanneer 'n ou besef maar dit gaan oor grondgesondheid. En dan besef jy maar saks, ek moet anders bewei en dan besef 'n ou maar onkonvensionele beweiding kan nie noodwendig baie suksesvol gedoen word met konvensionele beeste nie. So ek het 'n bees gaan teel spesifiek vir hoë druk beweiding en vir herlewingslandbou stelsels.
die adapter, die slogan is actually adapt and overcome, want ek het besef jy kan nie iets bemark aan iemand met 'n negatiewe inslag. Jy kan nie vir iemand sê adapt or die nie. Jy moet vir iemand sê adapt and overcome. Ek dink dis waar ons vandag is met die geweldige klomp uitdagings wat ons het binne die beesvleis sektor as 'n geheel. En dis eintlik baie meer as om net bulle te verkoop. Ek dink dit is eintlik genetiese oplossings vir probleme wat baie mense nog nie eens besef hulle het nie. Wat was jou aha oomblik toe jy besef het ek gaan nou 'n verandering in my boerdery moet maak van konvensioneel na herlewing toe? Ja, hierdie is seker nou maar soos baie ander van my ander opinies ook redelik kontroversieel, Risa. But if you play stupid games, you win stupid prizes. So dit het my gevat om twee enorme groot stupid prizes te wen om te besef I was playing a stupid game. So iewers in 2015-16 rond het ek die 2 Platinum Elite bulle in die land geteel tussen alle rasse. En ek moes daai bulle gaan soek. Hulle was op 'n ander plaas en ek moes hulle inbring tussen omtrent 150 bulle van verskillende ouderdomme moes ons die bulle uithaal en my een veewagter wat totaal ongeletterd is, het na my toe gekom en gesê maar nou hoekom soek ons die 2 bulle nou? En ek sê nee, ons moet van hulle foto's neem want hulle het pryse gewen. Ja. Nou het hulle pryse gewen. Nee, die mense het vir hulle nou die fantastiese pryse gegee. Toe vra hy my nou, hoe kan hulle hierdie pryse gewen het as niemand hulle ooit gesien het nie? En ek het dit my nogals laat dink. Okay, toe ons hulle nou daar het en ons neem toe nou foto's van die 2 bulle, toe sê hy vir my, ja, hy weet nie hoekom met hulle pryse gewen nie, want ek sê dis die beste 2 bulle in die land, maar dis nie as die beste 2 bulle in hierdie kraal op die oomblik nie. En as 'n totaal ongeletterde mens sonder enige agtergrond buite sy dag tot dag dit kan raak sien, dan moet 'n ou stil staan en jouself vra waarmee is jy besig. Ek het toe nou wel die gala aand bygewoon en 'n pak en 'n das aangetrek en soos 'n lekker ou gewine en dine saam met almal. Ek het teruggekom, besef ek is heeltemal op die verkeerde pad. Ek het daai bulle laat slag. Tot baie mense se groot ontsteltenis. En ja, daarna het ek gaan stil sit en gesê, okay, ons moet heeltemal herkalibreer. Ek dink nie 'n ou gaan grootskaalse ander resultate kry met klein veranderingkies op 'n slag nie. So 'n ou moet iets drasties verander. En ek dink daar's baie mense daar buite wat amper 'n volstrysbenadering het tot hulle probleme. Veeboerdery was nog nooit so onwinsgewend soos wat dit die laaste 10 jaar was nie. Ons is regtig vasgevang in 'n pryskoste knyp dan so. En as jy ander resultate wil hê, moet jy ander aksies neem, right? En toe het my ma actually voorgestel, maar luister, Dave, ons ken al jare voor Johan Zietsman. Hoekom maak jy nie 'n bietjie met hom kontak nie? Hy het altyd goeie idees. Hy verstaan hoe ons boere en hoe ons dink en ja, toe het ek hom uitgekry as 'n konsultant. Hy het daar hierso by ons gebly en spandeer. En toe het ons hierdie nuwe komposietras bymekaar gesit en net heeltemal in daai rigting begin inslaan. Dit was al die groot aha oomblik. Jy skryf ook dat in plaas van 'n doenlysie moet mense ophou doenlysie hê. Nou as ek nou vandag die blaai uit jou dagboek skeer, wat sal daar staan? Ek dink 2 goed wat nogals groot op daai lys sal wees. Die eerste een ophou doen is net te veel tyd op 'n ou se foon spandeer. WhatsApp groepe, Instagram, YouTube, Facebook, verlaat daai goed. Dis verniet want want dit is nie die produk, jy is die produk. Right. So en as 'n ou weer sien, as 'n ou gaan kyk na aan die einde van 'n week, wat was jou screen time? Dan sal jy skrik as jy sien hoeveel ure jy 'n dag gemiddeld spandeer op jou foon. So ek dink dit is iets wat 'n ou moet baie sterk bestuur, veral sekere persoonlikheidstipes. Mense wat baie nuuskierig is, as daai algoritmes agtergekom het waarvan jy hou, dan gee jy vir jou heeltyd sulke goed. So jy ken daai. En die ander ding wat ook verseker die ophou doen op daai lys is ek dink 'n ou moet eenvoudig net ophou werk met die verkeerde mense en dink jy kan hulle verander. Arbeid is 'n baie groot uitdaging in landbou en
ek dink 'n ou moet net hoër kwaliteit mense aanstel. Punt. Ek het altyd probeer om almal wat maandagooggende nie is nie, nog 'n kans te gee en almal wat vir my probleme gee, nog 'n kans te gee. Maar ek dink 'n ou moet eenvoudig net op 'n plek kom waar jy onverbiddelik begin raak. Want dit is wat jy op 'n einde van die dag weerhou om iets te skaal tot op die volgende vlak. Want jy sit met suboptimale mense. So jy moet die regte kultuur skep waarby daai ou net agterkom, maar hier op hierdie plaas is dit nie hoe dit werk nie en is net eenvoudig onaanvaarbaar. So Dave, jy weet self dat boere nou swaar trek onder bek en klou. Ek wil graag 'n bietjie jou gedagtes oor dit hoor en hoe jy dink boere kan hierdie te bowe kom. Wel, Back and Claw het eintlik al 3 verskillende invloede. Die een is finansiëel. Die ander een is emosioneel vir jou as boer en gemeenskap en dan die derde een is die direkte invloed op jou kudde of op jou genetika. Ja, dis 'n bitter moeilike een, Risa, en ons is baie gefrustreerd op grondvlak. Want jy sit met staatsamptenare en ministers en selfs landbouleiers wat net vergadering hou en by die vergadering besluit hulle op 'n volgende datum vir nog 'n vergadering en op daai vergadering stel hulle 'n taakspan aan. Die taakspan stel 'n kommissie van ondersoek aan wat weer 'n vergadering skeduleer. En so bly die ding net aanhou sloer. En jy kan gaan kyk op enige ander plek waar die regering totaal en al gefaal het, was dit die privaat sektor wat 'n oplossing gekry het. Reg. So ons skraap ons eie paaie. Ons gooi self die diesel in, ons skraap ons eie paaie. Ons doen ons eie sekuriteit, ons het ons eie kamerastelsels, ons eie plaaswag, ons eie sekuriteitsoplossings gekry. En dieselfde met Eskom. Binne 18 maande het die privaat sektor soveel kapasiteit neergesit op die grond as 'n medoepie. Teen 'n fraksie van die koste sonder enige korrupsie. En die hartseer van die saak is dat dit is vir my duidelik dat die regering hierdie ding wil monopoliseer. Ons het dit nou die laaste 2 dae gesien met Design Biologics wat hulle invoerkontrak uit Argentinië uit verloor het en toe die volgende dag word aangekondig maar onderste poort het dit nou. So hulle wil dit 100% beheer en dit sentraliseer. Ek dink die ander groot vrees onder boere is die 12 maande kwarantyne waar jy onder geplaas word. Wat 'n boer kan oorleef om vir 12 maande nie 'n produkte kan bemark nie. Daai is 'n argaïese wet uit 1984 toe Back and Claw nog aan die ander kant van die rooi lyn en die beheerzones was. So ek glo nie dit is meer enigstens van toepassing nie. So hierdie ding is baie ernstiger as wat die gemiddelde ou op straat wat 'n verbruiker is besef. Dit kan regtig mense vernietig en dit kan mense hulle plase laat verloor wat vir generasies in hulle besit was. So dis 'n ernstige ding op 'n emosionele vlak. Dink ek ou moet baie sterk leun op jou ondersteuningsnetwerk. En ek dink 'n mens is maar ook 'n drie-eenheid. So jy is 'n gees, 'n siel en 'n liggaam. So ou moet dit op al 3 daai vlakke aanspreek. Negatiewe mense vir my, want hierdie is baie soos COVID om nou vir jou 'n vergelyking te gee wat mense in die stad ook sal verstaan. Daar's elke dag 'n nuwe kuur, 'n wonderkuur of 'n boereraad. Daar's baie verwarring. Daar's elke paar dae 'n nuwe wet of 'n nuwe regulasie wat uitgebring word. Daar's baie vrees. Mense weet nie presies hoe versprei die siekte, wat kan ons aan doen, hoe moet ons maak nie. So ja, op die stadium dink ek 'n ou moet maar dis maar die ou ding van control the controllables. Maak seker so wat ons doen is streng biosekuriteit met enige voertuie wat in of uitgaan, mense wat in of uitgaan. Ons het geen diere wat enigstens teenoor die paaie of teenoor bure wy nie, so ons los al ons buitekampe vir reserveweidings vir die winter en al ons beeste is basies binne in die binnekante van die plase. Dat ou net 'n bietjie van 'n buffersone het en dan verder moenie enige diere inbring nie.
dink dit is ook nogal sleutel waar ek sien die ding versprei is wanneer mense kalvers inkoop of diere inkoop en rondskuif. So ja, hierdie is verseker die ernstigste siekte wat ons industrie nog getref het sedert die rinderpest en dis nie 'n ligte ding om te sê nie. Dit jy weet to solve something you need people that are willing and able. So jy kan albei daai aannames bevraagteken as dit by die regering kom. Het hulle die kapasiteit om die ding op te los? En die antwoord is nee, hulle het nie. Hulle gaan moet die privaat veeartse betrek om dit te doen. En ek dink op grondvlak hulle het heeltemal die vertroue van boere verloor. So dit help nie meer jy probeer boere aan hulle kant kry nie. Dit is al te ver in die pad af. As jy dit wou doen, moes dit 12 maande terug al gebeur het toe ons nog hierdie siekte kon bestuur en beheer voordat hierdie duisende beeste begin vrek het. Ek dink elke boer loop met 'n groot stuk wat as rond in hulle hart. Wat as my kudde bek en klou kry? Hoe deel jy met die stres? Ja, ek dink daai tipe stres is maar op 3 vlakke. Weereens, ou moet jou kop skoon hou. Partykeer is dit goed om 'n stokperdjie te hê. Wat 'n ou net 'n bietjie wegvat. Dit bly 'n boer se uitdaging, jy woon binne in jou fabriek. So jy's 24 uur hier en alle probleme kom na jou toe, al is dit 'n naweek of 'n Sondag of 'n nag. So ou moet dit probeer bestuur. Ek dink ou moet baie energie insit met die verhoudings rondom jou wat jy ondersteun, jou huwelik. Dan moet ou oefening kry sodat jy seker maak dat ou daai klas van frustrasies uit jou stelsel uitkry. Want anders gaan jy heel moontlik iemand aanrand. So dis beter om 'n boksak te hê as om iemand lyf te gaan. En ja, dan dink ek die antwoord op die hoogste vlak van die 3 is natuurlik geestelik. So dink dit is maar jy moet dit aanspreek op 'n geloofsvlak ook. En selfs al gaan 'n ou hierdeur en hierdeur gebuk. Ek dink dit is altyd goed om konteks te hê uit die geskiedenis uit. Binne Suid-Afrika en binne jou eie familie, as jy weet waar is jou oupas al, jou oupa grootjies al, wat het jou pa al oorleef? Deur hoeveel droogtes is ons al, deur rentekoerse wat 27% toe gaan in die 90s en die 70s. Brandstofpryse wat verdubbel in die 70s. So ons is al deur 'n enorme klomp goed en ons is nog steeds hier. So ek glo ons gaan hierdeur kom, maar dit kom teen 'n baie groot prys. Ongelukkig. Voordat ons afsluit, wil ek vir jou vra, jy het die plaas oorgeneem in 2014 na jou pa se afsterwe. Wat sou jy vir daai DF wil sê? So, ek dink daai DF het pas teruggekeer uit Switserland uit. As 'n graantreider en 'n baie suksesvolle graantreider. En ek dink 'n ou het hier aangekom met 'n geweldige intellektuele arrogansie. Ek dink wat ek vir hom sal sê is raak nederig en luister meer as wat jy praat. Daar was regtig 'n tyd gewees wat ek gedink het, maar as dit met 'n ou swaar gaan, is hy of dom of lui. En in die laaste 10 jaar het dit baie tye met my ook swaar gegaan. Want daar's klomp veranderlikes waar jy nie beheer het nie. En ek is verseker nie dom of lui nie. So ek dink maar terug aan die ou Engelse sêding van always be nicer to everybody you meet because everybody around you is fighting a fight you know nothing about. Ek dink dit is die realiteit waar ons vandag is. En ja, die back and closure ding kom ook terug aan daar's regtig mense in ons gemeenskap wat onder kwarantyne is, wat nie weet hoe gaan hy hierdie maand kruideniersware koop of sy lone betaal of sy paemente kan nakom nie. So
Ek dink 'n ander manier ook om stres te hanteer in 'n wat droogtes my geleer het, is twee goed wat baie goed werk. Die een is hoe swaarder met jou gaan, hoe meer moet jy uitreik na ander mense en hulle probeer ondersteun wat jy weet ook swaar kry. Dit help nogals geweldig baie eintlik vir jou eie geestestoestand. En die ander manier het ek by 'n ou oom in die Karoo geleer baie jare terug. En dit is om 'n projek aan te pak in 'n droogte. So hulle familie bou altyd as hulle deur 'n multi-jaar groot droogte gaan, bou hulle 'n dam. JF, dankie dat jy vandag tyd gemaak het om met my te praat. Ek het van die eerste keer wat ek jou ontmoet het by ons herlewingslandboukonferensie geweet, jy's iemand van wie mens kan leer. En ja, dankie dat ons vandag by jou kon geleer het. Dankie Risa, dit is 'n voorreg om met julle te gesels en dankie ook wat Landbou Weekblad doen vir ons boere. Ek dink is baie meer, 50 jaar terug was dit 'n tydskrif, vandag is julle amper ons media vennote. So ons waardeer dit regtig, dankie. Bly boer, 'n potsending van Landbou Weekblad.